Hallo, daar gaan hy. Goeiemôre. Welkom. Mission is a go. Se reg. Jy is nie gemaak om een keer in jou lewe ja te sê vir Jesus en dan net niks verder te doen nie. Jy is nie gemaak om net een keer ja te sê vir Jesus en dan net normaal voort te ploeter asof niks verander nie. Jy is gemaak om ja te sê vir Jesus en dan ook ja te sê as jy sing stuur my in die wêreld in en as hy jou in die wêreld instuur. Dan vra dit vir my en vir jou vir gehoorsaamheid. 'N mission word ontvang en 'n mission word uitgevoer. En dieselfde as in dieselfde gesprek kan ek en jy nie net Jesus se ontvang in ons lewe, hierdie mission ontvang en dan net terugsit en hoop hierdie mission gaan homself mooi uitspeel nie in van die dag nie. Die mission moet my en jou tot beweging bring. En hier is die goeie nuus. Jy is deel van die grootste beweging in die wêreld. Kerk. In Handelinge 2, many, many moons ago, sê die Here, daily numbers were added to them for those who were being saved. Kan jy imagine, elke liewe dag van jaar terug wat Handelinge geskryf is, daagliks word daar nommers bygevoeg vir mense wat sê ja in die kerk, ja sê vir die Here, ja sê vas ons sing, stuur my, ja sê vir hierdie mission. Maar hier is die ding, ek en jy is gemaak vir mission, ja, dis awesome, dis great. Maar die realiteit is, ek en jy kan nie net hierdie mission vat en hardloop en nie weet waartoe dit gaan nie. Ek en jy ontvang hierdie mission en dan soos een mens in die movie sien, moet daar eers 'n debriefing wees om te sê, maar hierdie is die parameters van die mission, hierdie is die goed wat ons moet doen, hierdie goed is die goed wat ons nie moet doen in die einde van die dag nie. As jy hierdie goed volg, dan sal hierdie mission suksesvol wees. En net so kan ons nie hierdie reeks afskop en net sê, hier is die mission, daar gaat julle nie. Dit sal great wees, maar die realiteit is, as ek en jy net begin hardloop op ons eie, dan gaan ons dit op ons eie probeer doen, en dan verstaan ons nie later ook om dit nie uitgewerk nie. Hoorie, Jacques, kies, hierdie mic wil glad nie werk, hier kan ek net aan die mic. Daar sê, ek het in my baard geskeer en wil hy nie. Anyway, maar het is belangrijk dat ek en jy die debriefing kry van wat my en jou mission is. En dit is die hart vir die eerste paar weke van hierdie reeks, dat ek en jy eers kan stilstaan en verstaan, hierdie is my rol in hierdie mission, en hierdie, laat daar lig wees, 1 Korintiërs 7 vers 3. Hierdie is die mission, en sodra mens hierdie spasie volg, dan maak dit meer en meer sin. Ons lees in Matteus 16 vers 14 tot 18, toe Jesus op 'n dag na by die stad Caesarea Philippi kom, vra hy sy disippels, wat sê die mense oor my? Die seun van die mens, hulle antwoord, party sê, u is Johannes, die doper wat hier lewendig gekom het, geword het. Ander sê weer Elia, nog ander sê, u is Jeremia of een van die profete. Jesus vra hulle toe, en wat sê julle van my? Wie is ek volgens julle? Simon Petrus het nie 'n oomblik gehuiwer nie. U is die Christus, die redder wat deur God na ons gestuur is. U is die seun van die lewende God. Daarop sê Jesus, jy is baie gelukkig, Simon seun van Jona, want jy het dit nie by ander mense gehoor nie. Nee, my Vader in die hemel het self hierdie groot waarheid aan jou bekend gemaak. En dan sê Jesus vir hom, nou dat jy gesê het wie ek is, gaan ek ook vir jou sê wie jy is. En dis belangrik om vir oomblik hierso toe kom stop en stil staan. Hierdie openbaring van wie Petrus gekry het van eerstens wie God is vir hom en so verstaan hy wie hy is. Dis belangrik vir my en vir jou om daai vertrekpunt te hê voor ek en jy net begin met hierdie mission waarvoor ek en jy geroep is. Jy moet verstaan wie is God vir jou, sodat jy kan verstaan wie jy is. En hier is die beautiful prentjie, as jy nie weet wie jy is nie, as jy jouself nie ken nie, spandeer meer tyd met die een wat jou gemaak het. Amen. Dit is 'n ongelooflike groot openbaring wat ongelooflik belangrik vir my en vir jou is. En met dit, ons het laatste bietjie oor gepraat, hier is hierdie boekies oor die 40 dae, dis te koop hier so buite, dis net om, as jy regtig hier so sit en sê, maar ek wil dieper gaan in hierdie mission, ek wil myself regtig meer ken, so hier is persoonlikheidstoetse en gawes vermoëns en toetse al wat jy begoed, net om jyself bietjie dieper te leer ken, wie is jy wat God vir jou gemaak het om te wees.
Nadat jy gesê het wie ek is, gaan ek vir jou ook sê wie jy is. Jy is Petrus, die rots. Op hierdie rots sal ek my kerk bou. So hierdie openbaring wat Petrus ontvang het van wie God is en ook wie hy is, dis op hierdie openbaring wat Petrus weet wie God is, wat Jesus sê, op hierdie rots bou ek my kerk. Op hierdie openbaring bou ek my kerk. En is interessant dat Jesus die woord kerk gebruik en nie die woord tempel gebruik nie. Want dit was in sy tyd, in sy context, die logiese spirituele plek in woord wat gebruik was. Dit is ook interessant dat Jesus die woord kerk gebruik en nie die woord sinagoge nie, want dit is ook in sy context, in sy tyd, die logiese woord om te gebruik wat 'n plek beskryf waar mense by mekaar gekom het om oor geestelike en godsdienstige goed te kon gesels. Jesus sê, op hierdie rots bou ek my kerk. En as mens gaan kyk na Grieks, waar dit geskryf is, sê Jesus, on this rock I will build my ecclesia. En ecclesia is 'n woord waarvoor die Romeine nog ons bekend was. So wat gebeur het is, sodra Rome in 'n plek ingegaan het en hulle het 'n streek of 'n area oorgevat of gekanker, dan wat hulle gedoen het is, hulle stuur hierdie ecclesia aan. Dit is 'n klein groepie mense, upstanding Roman citizens in die context, en dan gaan oriënteer hulle hierdie streek of hierdie area tot die manier van Rome. So dat die area kan lyk soos Romeine, dat hulle praat soos Romeine, dat hulle loop soos Romeine, dat Romeinse invloed baie sigbaar en duidelik kan wees in daardie spasie. Maar hier sê Jesus, met hierdie openbaring van wie God is en wie jy is, bou ek my ecclesia. So wat beteken dit vir my en vir jou? Jy is geroep as 'n klein groepie mense, soos wat ons volgende die by mekaar kom, upstanding Christian citizens, kan ek dit vir ons gee vanoggend, wat in 'n spasie instap. En daai spasie orienteer tot die manier van Jesus. Daai spasie waarin jy beweeg, sal lyk soos Jesus. Daai spasie waarin jy wil beweeg, praat soos Jesus, dat Jesus se liefde sigbaar en duidelik sal wees vir almal anders wat na daai spasie kyk. Ek en jy is hierdie ecclesia. Ons lewe in 'n wêreld waar daar te veel mense is wat net 'n normale lewe leef, wat net ja sê vir Jesus, of nie eers ja sê vir Jesus nie, maar dan net normaal voortgaan, asof niks verander moet word, of verander het nie. Ek en jy is geroep as hierdie ecclesia. Jy is geroep om in jou spasie in te beweeg, of het jou huis is, of in jou werk is, of universiteit, of skool is, of in hierdie stad is. Jy is geroep om daai spasie te orienteer tot die manier van Jesus. Maar hier is die realiteit. Ek en jy is geroep vir dit, maar ons is ook geroep om die wêreld op sy sy te keer, op sy kop te keer met 'n nuwe realiteit. Met 'n nuwe realiteit van God se koninkryk. En Jesus praat van dit as die goeie nuus van die koninkryk, die evangelie van die koninkryk. Ons lees in Handelinge 17 van Paulus en Silas, waar hulle besig is om die evangelie te deel met die mense van Thessalonika, en ek gaan nie die hele lees, maar hier van vers 7 af, dan staan daar, die skare het hulle, dis nou Paulus en Silas, het hulle gevang en voor die hoofde van die stad gesleep. Hierdie spul is besig om die wêreld om te keer. Wat 'n getuienis! As mens hierdie lees, dan is dit duidelik dat hulle ingestap het en hulle spasie gaan orienteer het tot die manier van Jesus. Dis 'n realiteit wat daai mense nie geken het nie. Dis 'n realiteit wat ongewoond is vir hulle, maar dit was duidelik sigbaar vir hulle dat hier is iets anders. Kan ek en jy beskuldig word in die spasie waar jy beweeg, of jou huis is, jou werk is of in die stad is, kan jy beskuldig word, kan ons beskuldig word dat ons besig is om die wêreld om te keer. Dit is die realiteit wat ek en jy moet neersit in die spasies. Daar's hier een quote wat van Alan Platt, hy sê, imagine a world where people were skeptical of what we believed, but envious of how well we loved.
Imagine a world where unbelievers are anxious to hire, work for, work with, and to live next door to Christians, because how well we one another. And how well we one another them as well. Once upon a time, it was so. Kan ek en jy met hierdie mission in 'n spasie instap en beskuldig word, ons is besig met iets anders. Ons is besig met 'n nuwe realiteit wat ons hier kom neersit. Matteus 6, bid Jesus, laat u koninkryk kom soos in die hemel, so ook op aarde. Soos wat die Rome in 'n spasie ingestap het met die ekklesia en die manier, dit kom oriënteer het tot die manier van Rome, stap ek en jy in 'n spasie in, om dit te oriënteer tot die manier van God se koninkryk. Maar hier is die mooi prentjie. Lukas 17 sê Jesus, niemand gaan ooit sê, die koninkryk is hier of die koninkryk is daar nie. Die koninkryk van God leef binne jou. En het is vanuit hierdie waarheid, hierdie realiteit, wat ek en jy in 'n spasie kan instap en ons kan proclaim en verander en kom sê, laat u koninkryk kom, soos in die hemel, so ook in hierdie spasie. Daai is koninkryk taal. Dis woorde wat Jesus gebruik het en soos wat ons sien in Handelinge met Paulus en Silas, dis woorde wat die wêreld op sy kop kom keer. En die realiteit is, daar gaan altyd mense kom stryd in hierdie realiteit, en ek en jy moet bewus wees van dit. Ons sien dit in Handelinge, hulle het die realiteit kom neersit, en daar was weerstand gewees in hierdie spasie, en Jesus het ook weerstand gekry met hierdie realiteit, en hy het die meeste gestry teen godsdienst. Dit is die mense waarmee hy eintlik die meeste vasgesit het, aan die einde van die dag, soos wat hy praat oor koninkryk en die taal van koninkryk. So Jesus het nooit oor godsdienst kom preek nie, hy het altyd oor koninkryk kom preek. En as mens 'n bietjie stilstaan by godsdienst, dis nodig, want daar is goed waarin ek en jy baie keer vasgevang is in die manier hoe ons glo, wat teenstrydig is met die realiteit en die koninkryk wat Jesus kom neersit het. So godsdienst bestaan uit twee goed, dit is 'n goeie gedrag en verdiende guns. So as jy gans lees, kom meer kerk toe. Dit bestaan uit goeie gedrag en verdiende guns. So as mens kyk na goeie gedrag, dan skryf Paulus in Efesiërs 2 vers 8 tot 10, saving is all his idea and all his work. Dis nou die Here. All we do is trust him enough to let him do it. It's God's gift from the start to finish. We don't play the major role. If we did, we'd probably go around bragging that we'd done the whole thing. Weerens, as ek en jy net hardloop met hierdie mission, ons hardloop, ja, Heer, ons gaan die wêreld verander, sonder die wete van wat ons moet verander en hoe dit moet lyk, dan gaan ons op 'n plek om sê, yes, ek het hierdie reg gekry. Maar die ding is, iets wat uit die vlees uitkom, is tydelik, iets wat uit die gees uitkom, is everlasting. Now, we neither make nor save ourselves. God does both the making and the saving. He creates each of us by Christ Jesus to join him in the work he does. So dit is weer, hier kom Jesus in die prentjie met hierdie mission wat hy op aarde was. The good work he has gotten ready for us to do. Work we had better be doing. So as jy wonder of jy 'n mission het op aarde, jy het. Soos ek wil dit nou vir jou sê, ek het nou al vir jou bevestig. Soos Jesus commission my en jou met hierdie mission en dat ek en jy besig moet wees in hierdie spasie. Dit is gedrag. Dan gaan ons bietjie na guns toe. Verdiende guns. Daar's hierdie mooi prentjie, eintlik hierdie storie wat ek vir julle wil vertel van hierdie konteks van slangetjies en leertjies. So baie van ons het groot geword met dit. Baie van die jonger generasies ken dit nie eers nie en die Here is goed vir hulle. Kan ons net vir 'n oomblik daar stil staan? Naas Monopoly is daar min dinge wat so persoonlike agressie veroorsaak soos slangies en leertjies. So, kortlik, slangies en leertjies is hierdie onheilige board game wat mense speel. En jy rol hierdie dice en die doel van hierdie game is net om tot by die finish line te kan kom, sodat jy daar kan wen. En partykeer is laak aan jou kant. Jy weet, die partykeer werk dit mooi uit en jy klim hierdie leertjies en jy kom nader en nader en nader tot hierdie einde en dan kom daai lang slang. Al die pad terug waar jy was.
En om die van voor af begin. Maar wat as ek vir jou sê, dit is die perfekte metafoor vir godsdienst. Dit is die perfekte metafoor vir godsdienst en dit spreek aan hoe baie van ons groot geword het met die realiteit. Lewe is hierdie boardgame, godsdienst is hierdie boardgame wat ek en jy speel en ons probeer goed doen. Jy weet, ons probeer reg lewe so dat ons hierdie leertjie kan klim van die Here, so dat ons by die finish line kan kom, so dat ons Godse liefde en guns kan verdien. En partykeer gaan dit goed. Partykeer klim ons hierdie leer en ons kom nader en nader tot in hierdie einde en ons voel ons doen goed. Dit werk regtig goed uit sover. Weer eens Efesiërs wat ons nou net gelees het. Maar dan val jy in sonde. En dan is dit soos hierdie slang wat jou byt. En hierdie slang, hierdie sonde vat jou al hoe verder terug na waar jy begin het. En dan voel ons weer ongelooflik ver van hier af en ons beleef net, maar ons verdien nie sy liefde nie, ons verdien nie hierdie guns van hom nie. En dan beleef ek in die skuld, skaamte en seer. Dan moet jy maar weer van vooraf begin werk, om daai te kan verdien. Maar wat as ek vir jou sê, dit is nie wat Jesus kom doen het nie. Jesus het nie die orde gekom so dat ek en jy daai liefde kan verdien nie. Daar is niks wat jy eers kan doen om het te verloor for that matter nie. Hy het in die kruis gesterf vir my en jou sondes en voor hy gesterf het, het hy gesê, dit is volbring, dit is gedoen, dit is klaar. Daar is niks wat jy meer hoef te doen om nader aan die Here te kom. Daar is niks wat jy kan doen om meer liefde te kan beleef van die Vader af nie, want hy het jou so lief. Hy het jou so lief. En dit is die koninkryk realiteit wat ons moet kom neersit. Dis wat Jesus kom neersit het in daai spasies en dit is wat ek en jy moet kom doen in daardie spasies. Jesus het nie godsdienst kom preek nie. Hy het koninkryk kom preek. Hy het koninkryk kom preek en koninkryk is nie iets wat waar ons eendag gaan gaan nie. Koninkryk is iets wat reeds gekom het en die koning het gekom. Die kultuur is kom vestig en daar is 'n missie vir my en vir jou. So as ons bietjie stil staan by koning. So as daar 'n koninkryk is of 'n koning is dan impliseer dit dan vir 'n koninkryk veronderstel dat daar 'n koning is en hierdie koning heers oor alles. En alles behoort aan die koning en alles wat gedoen word in hierdie koninkryk of in hierdie spasie is tot in heerlikheid van die koning. Maak sin, hè? Dit is pretty much hoe dit lyk in ander lande waar daar konings en koninginne wat ook al is, maar dit is die ding. Daai woord heerlikheid, alles wat gebeur in daai spasie is tot in die heerlikheid van hierdie koning. En in die Nuwe Testament in Grieks dan is hierdie woord heerlikheid die woord kabot. Dit gaan oor hierdie gewig, die gewig van die koning, die gewig van die heerlikheid. So as ek en jy praat van die koning is hierso, die koning kry lewe binne my en jou en ek en jy operate as agente van hierdie koninkryk in hierdie spasie, dan sit ek en jy die gewig en die heerlikheid van God neer in daardie spasie. En die woord heerlikheid en gewig in die Ou Testament in Hebreëus is dit die woord doxa. So dit is waar doxa vandaan kom in die einde van die dag. Maar nog 'n manier wat ek en jy hierdie gewig, hierdie kabot en hierdie heerlikheid kan verstaan, is die woord afdruk. Soos wat jy op die strand loop en jy weet, jy gee tree in die sand, dan maak jy 'n afdruk op hierdie sand as gevolg van die gewig van jou liggaam. Die gewig van wie die koning is, is sy heerlikheid. Die gewig van wie die koning is sy heerlikheid. So die gewig, die wat ek nie verstaan hoe groot God is die heerlikheid en dit is hierdie gewig en hierdie heerlikheid wat 'n afdruk moet maak in die spasies waarin ek en jy moet wees. Soos wat ek en jy spore op 'n sandtrap en mense kan sien daar is 'n afdruk, moet dit so ook wees in die spasies waar ek nie beweeg. Dat hierdie gewig, hierdie heerlikheid sigbaar kan wees dat daar nou net iets gebeur het. Net sê, dis waar die woord Doxa daar vandaan kom, maar as jy nie weet nie, is by Doxa daar volgend. As ons gaan naar die volgende toe, kultuur.
Kultuur het saam met koninkryk gekom. So wat doen Suid-Afrikaners wat oor see bly? Wat is die eerste ding wat hulle doen? Hulle speel Suid-Afrikaanse Tetris. As jy nie weet wat Suid-Afrikaanse Tetris is, nie moet jy meer braai. En as jy my nie glo nie, my broer bly in Holland en hier is 'n foto wat hy vir ons gestuur het. Hoe hulle Suid-Afrikaanse Tetris daar speel. Al verskil is hierso, daai vleis is duurder as die huispaaiement. By hulle in daai responsie. En dit is verskriklik duur. Maar as 'n kultuur wat aarde toe gekom het, en wat in die spasies gekom het, soos wat ek en jy beweeg vanuit hierdie autoriteit en realiteit van Christus. Kultuur is die sigbare afdruk van die dinge in die samelewing wat gewig dra. Kultuur is die sigbare afdruk van die dinge in die samelewing wat gewig dra. Die goed wat vir my en vir jou belangrik is, so braai daai tipe goed, ja, is belangrik, maar sit dit in die konteks van koninkryk kultuur. Koninkryk kultuur is die sigbare afdruk van die dinge in die samelewing wat gewig dra. Jy weet dit hierdie heerlikheid, hierdie kapot dra van die Vader. Praktiese voorbeeld, toe die Engels die wêreld gekoloniseer het, ek gaan nie weer probeer nie. Daai woord toe hulle toekom kanalise het, daai nag, net gaan met dit. Toe die wêreld begin Engels praat. Die wêreld begin Engels praat, mense begin tee drink, 'n koppie tee is 'n koppie nee, net vir daai realiteit, en mense het begin cricket kyk. So die kultuur en die afdruk van Engeland was ongelooflik sigbaar in die spasies waar hulle beweeg het. Maak dit sin? En dieselfde argument, en dieselfde realiteit, beweeg ek in jy in spasies, en ons kultuur wat neerkom sit word, vanuit koninkryk, vanuit die gewig en die heerlikheid van die Here, wat baie sigbaar moet wees vir my en vir jou. En dis word die teenstrijding kom baie keer, van die kultuur clash met die wereldse kultuur baie keer. En dan kom ek en jy by missie uit. Johannes 17 vers 18 bid Jesus en hy sê, Here, soos wat ek nie in die wêreld is, maar nie van die wêreld is nie, is hulle ook in die wêreld, maar nie van die wêreld nie. And so in the same way that you gave me a mission in the world, I give them a mission in the world. Na al die jare het die missie van kerk nie verander nie. Na al die jare bly dit dieselfde vir my en vir jou. Ek en jy is geroep om die gewig van die heerlikheid van die koning en die kultuur van sy koninkryk neer te sit. Dis groot woorde. Dis groot woorde, maar ons moet die brief in hierdie oomblik. Dis groot woorde, maar ek en jy moet verstaan, 'n koning het gekom. Daai koninkryk leef in jou. Vanuit daai koninkryk het jy die kapasiteit om 'n kultuur shift te bring in daai spasie waar jy beweeg. En daai swaai is jou mission. Tweede Timoteus 2 vers 3 tot 4 skryf Paulus, take with me your share of hardships, passing through the difficulties which you are called to endure. Partykeer gaan hierdie mission moeilik wees. Want onthou, jy is geroep om die wêreld op sy kop te keer. Partykeer gaan mense na die wêreld toe kyk en sê, maar kyk, waarmee is hierdie mense besig? Dit wat hulle doen is besig om die wêreld op sy kop te draai. Partykeer gaan the hardships wees met jou mission. Like a good soldier of Christ Jesus. Jy is Jesus se soldaatjie, jou meneer. Na al die jare is dit waar. No soldier in active service gets entangled in the ordinary business affairs of civilian life. Ek en jy kan nie ja sê vir Jesus en dan net normaal aangaan met hierdie lewe asof niks verander het nie. Ons kan nie ja sê vir Jesus en dan net hoop koninkryk kom eendag. Jy weet, solank my ticket to heaven daar is, is ek reg. Nee. Ek en jy skryf op as 'n soldaat vir Christus, so that we may please the one who enlisted him to serve. Dis my so mooi metafoor eintlik, want iemand kan nie opskryf vir diens en opskryf vir die weermag en dan nie verwag en verbaas wees dat hy met oorlog te gaan nie. Dieselfde argument vir my en vir jou mission. Ons sê ja en ons sê opskryf op vir hierdie en ons oë bly op hom, waar ook al hy wil hê jy moet gaan. Hoe ook al daai spasie mag lyk, hoeveel resistance jy ook al mag beleef. Die vraag is,
Kan ek nie beskuldig word dat ons hierdie wêreld op sy sy kom draai? Kan ek nie beskuldig word dat ons gehoorsaam is tot die Here? Ag, net nie dit nie. Net nie dit nie. Dat ek en jy net nie gehoorsaam is aan die Here nie, né? Is hierdie mooi prentjie van koninkryk vir my en vir jou. En hier is die ding. Jy is deel van die grootste beweging in die wêreld. Grootste beweging in die wêreld is kerk. Ek en jy is nie net deel van kerk, ek is dit nie, is deel van familie. Ek op dit by Doxa Doxa praat ons konstant van we're a family on mission. Want dis 'n beautiful prentjie. Jy is nooit alleen nie. Eerstens, die Heilige Gees is altyd saam met jou waar in jy daai spasie beweeg, maar buiten dit is jy hierso saam met mense wat ook ja sê vir 'n mission. Saam 'n weermag wat opstaan en sê Here, kom ons gaan. So wat is hierdie mission? Doxa Doxa praat ons van we're a family on mission om geloof te bring aan mense wat verlore is. Mense wat dalk die openbaring gekry het van wie Christus is en hulle lewe nog net normaal, of mense wat nog nooit hierdie openbaring gekry het van wie Jesus is nie. Dis ons mission. Om liefde te bring in spasies waar ons seer is. Om hoop te bring in spasies waar sistemiese gebrokenheid is. Plekke wat ek en jy sien en sê, Here, dit kan nie so aangaan nie om daar te kan verander en verskil te gaan maak. Dit is die family on mission waar ek en jy betrokke is. Sien, die ding is, as jy verstaan die realiteit en die story van wat Jesus kom neersit het van God se koninkryk wat binne jou leef, om daai kultuur te kom vestig, om daai mission te kom execute, dan is lewe nie net 'n plek op aarde waar ek en jy ons eie plek probeer vind nie. Dis nie 'n plek waar ek en jy ons eie behoeftes en ons eie drome probeer najag nie. Daar's 'n groter rol wat ek en jy het in die spasies. Ek en jy is ook nie net geroep om net op Sondag kerk toe te kom nie. En dis great, dis goed. Please do. Maar kerk kan nie net 'n plek wees waar ons ontvang nie. Dit moet ons tot beweging bring vir die mission. En die mission is al buite. Die mission is by jou huis, by jou werkplek en in hierdie stad. Jy is geroep, jy is gemaak vir 'n mission, om 'n hoopdraer te wees, om 'n city changer te wees. Ons is nie city changers of city status quo mense nie. Want anders verstaan ons nie hierdie mission nie. Ek en jy is bemagtig vir hierdie, om dit te gaan doen. Jare terug is al so fliek The Matrix wat uitgekom het, en dit is so mooi prentjie eintlik wat geteken word in hierdie spasie. So, dis hier tussen hierdie twee ouens, Morpheus en Neo. So, Morpheus weet hierdie realiteit. Daar's iets anders wat ander mense nie weet nie. Daar's 'n groter wêreld waarvan die normale mense eintlik nie weet nie. En sy behoefte is dat mense deel word van daai wêreld. En so sit hy voor Neo. Dis nou hierdie normale civilian persoon wat net voortgaan in hierdie wêreld asof daar niks anders is nie. En Morpheus sit voor Neo met hierdie twee pille en hy sê, jy moet kies tussen hierdie twee. Hierdie rooi pil verteenwoordig hierdie nuwe realiteit, hierdie nuwe wêreld waarvan hy 'n klein smaakie van gehad het om te sê, maar jy kan nie net hierdie prentjie ontdek en dan net voortgaan met jou normale lewe nie. Jy moet in hierdie spasie inklim. Dis hierdie rooi pil wat hierdie wêreld omkeer, realiteit kom neersit vir jou. Of hy kan die blou pil vat. En hierdie blou pil verteenwoordig dat hy net vergeet van al hierdie nuwe realiteit en hierdie nuwe wêreld en hy kan maar net voortgaan met die normale elke daglikse lewe. En dis die uitnodiging vanoggend. Ek kom 'n verskriklike dad joke, maar dit is so waar. Die uitnodiging is vanoggend dat jy die gospel sal vat. Nie gewerk nie. Dat jy sal oop wees vir die gospel. En ons gaan nou nagmaal doen in 'n oomblik, maar dit is my so mooi dat die nagmaal wyn rooi is, want dit is die uitnodiging gevolge. Jy het hierdie openbaring, jy het hierdie beseffing van die realiteit van daar's 'n wêreld waar vir Here jou roep wat nie in lyn is met die normale wêreld nie. Jy het die idee, jy het 'n prentjie van hoe dit lyk. Die uitnodiging is om jouself te submerge in dit. Om voluit te gaan, diep te gaan in hierdie mission wat Jesus jou na toe roep.
ons het niks blou vanoggend nie, want die blou pil, daai realiteit is nie vir ons as 'n gemeente opsie nie. Dis nie 'n opsie vir ons om hier te kan sit en sê, ek het sonoggend kerk toe gegaan, môre maandag alles is weer normaal. Ek kan maar net voortgaan nie. As jy openbaring kry van wie Jesus is en dan ook wie jy is, dan moet ons in hierdie wêreld instap met koninkryk. En dit is waarvoor jy geroep is. In hierdie 40 dae reeks is dit ons hart. Ons hart dat jy sal besef, maar dis nie net mense om jou wat dit kan doen nie, jy ook. Jy is beautifully uniek gemaak in God se koninkryk en sy in sy image en ons wil jou uitnooi om daai realiteit kom uitleef in die spasies waar jy beweeg. Dat ek en jy sal ja sê vir die gospel van God se koninkryk en die goeie nuus van sy koninkryk. Maar ek wil 'n gebed doen voor ons nagmaal gaan vat. Dat ek en jy regtig sal oop wees vir God se koninkryk. Dat jy kan oop wees vir God se mission waarna toe hy jou roep. Waar 'n nuwe realiteit, daai nuwe wêreld geopenbaar word vir jou, soos wat jy in die nagmaal of nagmaal vat, die nagmaal saap en die brood dat jy dit kan sien, dat jy dit kan proe, dat jy kan voel, dat jy kan ruik, dat God se mission wat hy jou na toe roep so reëel sal wees. Dat ek en jy nie net hom glo en normaal leef nie, dat ons onsself fully submerge en dit word ons nuwe realiteit. Want dit is wat Jesus vir jou kom doen het. Hy het nie aan die kruis gesterf sodat jy net sonder aan hom kan glo nie. Hy het nie aan die kruis gesterf sodat jy net normaal kan voortleef nie. Hy het nie aan die kruis gesterf sodat hy jou kan bemagtig vir die mission waarna toe hy jou roep. Ek gaan vir ons bid en dan kan ons uitbeweeg na nagmaal toe. Julle groep kan hierna toe beweeg, julle groep kan so hierna toe beweeg. Ek dink daar is nagmaal daarbo vir julle ook. Maar kan ons dan saam bid? Saam nagmaal vat en vir mekaar bid en sê, Heer, maar hier is hierdie mission waarna toe ons roep. Kan ons gehoorsaam wees vir hierdie waarna toe ons roep? Here, dankie vir oggend, Here, dat ons net kan kom koninkryk neersit, Here, evangelie neersit vir wat U wil kom doen en mag ons gehoorsaam wees, Here. Mag ons nie tussen die lyne speel van U realiteit en in hierdie wêreld nie, Here, want ons is nie van hierdie wêreld nie. Mag ons onsself voluit commit en ingooi waar U ons na toe wil stuur. Dankie dat ons nagmaal kan hou vir oggend, Here, en net kom weer bevestig wat U kom doen het aan die kruis vir ons sondes, Here. Here, soos wat ons vereensgelig word met die suffering en met U dood, word ons ook vereensgelig met U opstanding, Here, sodat ons in die wêreld kan beweeg met U mission. Amen. Amen. Kom ons staan op, kom ons hou nagmaal.
Here, dankie dat ons vanoggend hierdie geleentheid kan gebruik net om ons fokus op U te sit, Here. Dat ons kan fokus op wat U vir ons gedoen het. Dankie dat ons kan weet ons mission is gebou op U wat U liggaam vir ons opgeoffer het. U is die een wat het nou moontlik maak vir ons om 'n verskil in die wêreld te kan maak. En op die oomblik wil ons net U glorie bekend maak aan die mense wat gebroken is. Dankie vir alles wat U vir ons doen. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. So, soos julle gehoor het vanoggend, ek dink een ding wat ons kan wegvat van vanoggend se boodskap is, jy is gemaak vir 'n mission. En ons vat hand in die Here se mission. So, dankie liefie. So jy wat gemaak is jy's gemaak vir 'n mission en ons vat hand met die Here in hierdie mission. En dit is baie belangrik vir ons om te weet wat is ons purpose in hierdie mission. So ons is besig met hierdie 40 dae reeks en dis nie net 'n preekreeks wat ons doen nie, maar dis eintlik 'n kursus wat ons doen. Is 40 dae wat ons stap om te ontdek wat is ons rol in hierdie plek soos Corné gesê het. En so in 1 Korintiërs 12 en in Romeine 12 praat Jesus van dat elke deel van die liggaam 'n belangrike rol speel. Die hand is nie belangriker as die oor nie. En net so is ons liggaam, is die liggaam kan nie net funksioneer as dit net 'n oog is nie. En net so is jy gemaak spesifiek om 'n rol te speel in die liggaam van Christus. So kom ontdek dit in die volgende paar weke en ons gaan hierdie woensdag afskop met hierdie Made for a Mission kursus wat by die kerk gaan plaasvind, al die selgroepe en die kleingroepe gaan by mekaar kom. As jy nog nie in 'n kleingroep is nie, dan sal jy sien hierso so 3 boksies wat jy kan tik. Ek sal graag deel van 'n groep wil wees of ek sal 'n groep wil host of die ander opsie is ek is reeds in 'n selgroep. So jy kan jou details daar invul en dan kan jy dit net na die tyd opvou en in die boksie ingooi daar so langs die kant en dan kan ons jou inkry, maar die groepe kom woensdag by mekaar, dit skop 6:00 af, en ons hoop om julle allemaal daar te sien, 7:00, en ons hoop om julle allemaal daar te sien. Dan as jy daar ook vanoggend vir die eerste keer hierso is, julle sal sien, ons het baie met mission te doen, join the mission, ons sal graag jou bykie daar buiten wil kry, en bykie meer inligting vir jou wil gee oor die kerk, of enige vraag wat jy moontlik het, kom gesels asseblief, ek en my vrou sal vir jou hier buiten na die tyd kry. En dan sal julle ook sien ander inligting wat van ons kant af kom, ander kommunikasie wat van ons kant af kom, gebeur alles op ons WhatsApp groep. So as jy nie op die WhatsApp groep is nie, scan gerus die barcode hier so agter my. En dan sal jy ook sien hier so aan jou regterkant, dis waar al ons community plaasvind, so enige groep, belangegroep en kleingroepe, dis waar al ons groepe is. Gaan kyk bietjie na die tyd of daar ook iets in jou area is of iets waarin jy belangstel en 'n hart en 'n passie voor het. Dit sê daar's op die muur kry. En dan jy sal sien op jou stoel is daar so 'n koevert. 'n Koevert wat sê hoe om te gee, is maniere hoe ek en jy kan gee. En ons wil net sê baie dankie vir elkeen van julle wat wel so getrou gee. En dit maak regtig soveel goeders in die koninkryk moontlik.